Welkom terug hier by die Groot Ontbyt op hierdie Dinsdagoggend. Heerlike weer in Pretoria. Laat ons weet hoe lyk dit in Namibia. Ons volgende gas, Pierre Breitenbach, akteur, TV-aanbieder, oggendmens. Welkom, Pierre. Welkom. Jy was lang terug. Maar ja, met die vorige werk gou by ons. Ja, ons het nog nooit jou leer ken nie, maar daai was toe nou 'n generiese onderhoud om iets te bemaak. Ja, daai is kom die baas sê kom maak 'n draai. Dan maak jy 'n draai. Ja. Kanaal stuur mens. Kanaal. Ja. So Pierre, daar was nou verskriklik dik verwarring want ek is nou half op pad sê nie uit. Regtig? Ja, nee, ek gaan nou vir die seisoen vir die aand of? Nee. Nee, ek was gisterand uit. Was jy? Ja. Okay, maar goed, jy bly by hotel, so dis, jy kan elke aand uit. Dis die ding. Ek bly soos 'n ou in 'n penthouse. Ons moet dit net duidelik maak, jy is gesond. O, ja. Ja, hy is op pad uit nie. Okay, want ek is bekommerd oor dit op die stadium. Nee. Want ek sien daar's 'n grysere gatjie wat erger en erger raak. Toe die grysere hy groei hoor. So terwyl ek soos Kersvader lyk, het ek nou besluit ek gaan nou 'n ander ding doen so van Februarie af. En dan gaan ek deeltyds hier betrokke wees. Pole dance, sweet. Pole dance en toe besef ek ons moet nou seker nou maar kyk of ons iemand kan nader trek. So die mense wat nou nuuskierig is, ons het nou vir Pierre begin nader trek. Hierdie is eintlik sy werksonderhoud. Om te kyk of hy nie is dit die Groot Ontbyt? Ja. Wow. Ek wil doen nie. Maar voor ons dit doen, moet ons eers leer ken. Mense ken jou gesig, proestraat. Ek gaan eers nog ver vooruit gaan. So, waar is jy gebore? Bloemfontein. Jy jok. Ek beloof jou. In die Bloemfontein. Of in die tas. Ek weet nie. Seker maar in die veld. Nasionaal. Ja. En by die vlei. Ja. In die veld. By die fontein. O ja. Van Bloemfontein. Ek is daar gebore, ja. Kan jy glo? Ja. En toe, eerste keer wat jy trek van daar af? Toe trek ons Riebeekstad toe. Toe ja. Ja, nee. Dis amper agteruit, maar Riebeekstad is nie amper. Dis heeltemal agteruit. Dis van 5de af rr. En toe Riebeekstad, wil net sê. Kimberley. Ons het in die koppie gebly by Riebeek. En toe Kimberley en toe jy sal dit nie sê as jy na my kyk nie, maar as jy naby my staan, kan jy dit ruik. Is ons Witbank toe. Ek wou gesê Sekunda. Ja, Witbank is hoor op die ranglys. En toe hier, Steve Hofmeyrwil. Ek bedoel Pretoria. Pretwil. Ja. So nou, maar hoe kon jy so baie getrek? Sit my jou huis opset. Ek dink dis min. Nee, dis was jy lewe lank in dieselfde dorp? Ja, nee. Ek het 15 dorpe van geboorte tot matriek. Jy sien, moenie klippe gooi nie, Jorne. Ek het nie klippe gegooi. Hoeveel dorpe het jy gebly, Elsa? Ek het in een gebly, glo dit of nie. Regtig? En eers hier, ek dink, op 21-jarige ouderdom, na Pretoria verhuis. Regtig, waar was die vorige ene? Hoekom sê jy nie? Steek jy iets weg? Nee, glad nie. Kempton Park, ek word gereeld. Ja, nee, kyk, die een gooi gereeld klippe na my kant toe ook, nooit. As gevolg van die Oosrand. Oosrand het baie lekker plekke. Ek moet hulle nog ontdek, maar daar ek seker daar. Dis lekker mense. Lekker mense wat lekker. Maar as jy vir Elsa wil beter leer ken, kyk jy het altyd klaar groen aan, so ek dink hierdie ding gaan werk. Gaan maar werk. Maar ek glo dit gemis nie. Jy lieg. Een dorp, die een skooldag gemis nie, nie een keer gehoes nie. Kan ek iets vertel? Een keer Hooikoors. Ja. Ek het nou een van die vrugte van my lende het nou matriek geskryf hierdie jaar. Ja. En ons is toe na die Merita aan toe genooi. Toe dog ek, dis 'n onderskeiding. Ek kom op Beurs Universiteit. Pappa se spaar geld wat ek al klaar geblaas het op iets anders kan ek nou maar met geruste hart aanvaar, sal nie gebruik word nodig is daarvan. Toe kry sy 100% skool besoek. Al skool, jy weet, dit is 'n boekie. Nee. Toe kry sy 'n papiertjie wat eintlik niks beteken nie. Maar 'n trofee. Nee, deesdae as mens getrou is aan iets, dan kry jy net 'n stukkie papier. Nee, is 'n Marieta Martens boek nie. Dis 'n boek nie. Nee, maar die kind was 100% skoolbesoek toe gewees van standaard. En jy het nie agtergekom in die 18 jaar van, nie. Van vir die hele hoërskool. Het jy ooit afgelaai dat jy besef jy laai elke dag af? Nee, hulle sê partykeer vir my, mamma, ek word erg sleg. Dan sê ons, hierso, dis Prentjie. As hy lekker skool toe gaan hoor, mooi bly pappa en mamma werk en dan jy weet dan is hulle antle masels of so iets, jy weet. Ja, dat is de ernstige. Ja. Luister, kan ek net gou vra, jy het nou verwys na iets waarop jy geld was spandeer. Kan dit moontlik 'n eysterperd wees? Ja, daar word baie geld. Ek wonder of my vrou kyk. Nee. Ja, dalk so 'n bietjie. Ja. Hoeveel motorfietsie het jy al gehad? Ag, net so een of twee. Maar dit gaan nie oor hoeveel jy gehad het nie, dit gaan oor hoeveel jy dit geniet.
Ja, daar wen jy nou die bikers oor. Soos 'n huwelik, soos 'n huwelik. Soos 'n huwelik. Maar het jy op skool al 50 gehad? Het dit waar dit begin die liefde vir dit? Okay, jy Nee, ek het na skool het ek eers. Okay, vreeslik. Die gogga my eers. So waar is die matriek? Net hier aan die kant. As jy twee klippe hard gooi en 'n kat swaai 4 keer in die stert, dan is jy daar by die Wilgers Hoërskool die Wilgers. Ek ken nog my nou dat ek sê om dit draai. Ek ken nog my lied. Hond swaai Elsa. Elsa is 'n geweldige kat met. Ek is ook 'n kat mens Elsa. Ek is op die punt om my honde uit te sit. Ek is regtig. Nee. O, moet ek nie. Ek is ook 'n Nee, ek is 'n dier. Ek weet wat ek kan. Ek weet nie wat om te sê meer nie. Nee, kom ons. Toe ek het in die begin van die show hond geëet in China. En vandag is nie 'n hondevriendelike en ek moet sê dit is alles grappies met my arme Great Dane op 9 jaar 9 maande het bosluiskoors gehad. Sy het vir 6 dae geveg. Ek het gedink Wanneer was dit? Nou verlede week. Ek weet om 400 wat hierdie Kersfees. Ja. Daarmee is. Jog, ek moet dit vir die Oos-Vrystaat veeartse sê, dankie dat hulle mooi deurgepoel en dit was net voor ek gery het Sondag. Toe sien ek die sissie terug. Ag, lekker. So dit was lekker en sy stap nou weer en sy gaan na pool toe en sy's amper 10 vir 'n Great Dane. Dis so oud soos Kalneas. Kalneas dan. Kalneas, is dit nie 'n ongelooflike mens nie? Ongelooflik. Nee, Bosluiskoors sal vol. Weet jy wat? Ek sê dit want ek is regtig, ek het 'n waardering vir Kalneas. Ja. Ek wil altyd gewurg het kom sien. O, is dit? Op 'n persoonlike vlak, nie op 'n professionele vlak nie, nee. Was ek altyd gefrustreerd, wat soos mense maar met mense gefrustreerd is. Ja. Maar die entertainment value wat daai man vir my nou bied. Dit het gegaan van frustrasie af na totale vermaak. Ja. Hy is vir my die absolute wenpakket as dit by 'n entertainer kom. En die media het nodig sulke mense wat net jou vras. Hoor Peer, ek wil nou 'n bietjie uitvind hierna van jou loopbaan. En dan was hy baie my. Ek daar is baie, ek is baie. So bly ons skakel vir Peer se loopbaan. Ek het 'n bietjie gesukkel op die einde. So mense wat net ingeskakel het, ek spesiaal nou met my Meloti hemp aangetrek. Ek trek nou, ek bly klaar in die Melotis. Maar ek pendel nou tot Februarie. Dis amper soos om in New York te werk en in Las Vegas te bly, né? Dit voel so. Dit voel so. Pendel. Daar's dit meer slaggate as op die Route 66. Ja. Dis nie vinnig ry nie. Ja. So Peer, ons gaan nou mense gaan jou nou 'n bietjie meer en meer hier sien. Ons gaan net kom by die twee kommentaar wat vir die onderhoud. Nee, ons dis 'n werksonderhoud. Dis nie net 'n boere televisie onderhoud. Ons gaan nou besluit of ons hom die kans gaan gee. O, want dit het nou geklink asof jy nou reeds besluit het. Ek kan verstaan dat hy verward is. Ek is teenoor mekaar. EFT is sy love language. Ek het net 'n SMS gekry, so hy is besig om homself hier in te onderhandel. Mooiste. So, Peer, ons het nou gepraat oor die groot word jare in die rondtrek in Witbank en toe Pretoria. Wat was jou heel eerste televisie job? Televisie? Ons het net oor of wat drama of goedjies was, of waar dit nou, jou breekie. Kasper de Vries. Ach, onthou. Ja, Kassie. Wat hy sketse gedoen het. Sketse, die sketse vir Kasper, ja. Wat die jare was dit? Net voor die rinderpes van 36. Ek weet nie, dit was lank terug. Dit was lank terug. Dit was 2019. 2000. Dit is lank terug. Die draai van die eeuw. Dit was interessant, dit snaak so goed. En dan wat was daar na toe nog? Maar kyk, daai sketse. Nee, Gonna, hoe moet ek nou weer? Daar's baie goeders. Proestraat. Ja, maar dis ons het een keer gedeel, maar ek het my naam ontsettend te plank. Ek maak my naam heeltyd. Maar dis wat mens moet doen. Ja. Dit was lank. Dit was omtrent 10, 15 jaar daarna eers. Ja. En dan die drama ding. Maar het jy op skool dit begin al doen of as jy 'n naloper? Nee, ek het op skool my talente beoefen. Interessant genoeg, die skool waarin ek was, Heikkieberg. Ah? Ja, en ek. Albert Pretorius. Ja. Michelle Botha, actrice en sangeres. Daar's nog Anel Alexander. Ja. Daar's 'n klomp van ons wat van die selle. So, dis nou de Wilgers. Die ons is nie Hollands nie. Dis die Wilgers. Ja. So julle het almal akteurs geword, arm gebly en die ouens by Menlyn armer geraak. Ja. En Menlyn Park het so almal skatryk geword. Ja, absoluut. So is dit. Jy is spyt nie. So word nie ek spyt my pa met die saam met Louis op skool gesit nie. Maar ek het 'n geswat by die Universiteit van Pretoria. Mhm. En daar papiere gekry. En so. Ja. En ja, ek weet nie wat my geskiedenis is baie lank terug, so ek onthou. Ja, maar dis fyn. Maar kan jy onthou waar jou vrou ontmoet het? Want jy is lank getroud nou. Ja. Daar was die Tsitsikamma staproete. Nee. Ou Tsitsikamma Tsitsi uit in die Ek gaan dit vertel, Liefie. Die Tsitsikamma staproete in matriek. Jo. Ja.
Ons het mekaar nooit gesien nie, enigszins wie sy is nie. En toe gaan stap ek in matriek, die matriek stap ding wat ons gedoen het elke jaar. En daar is die oulike girls, blonde enetjie, los topiekie aan. Dan gooi ons nou die, voor ons begin stap, jy weet, frisbee. Gooi ons frisbee op die strand. Wat is een frisbee in Afrikaans? Gooi skuif. Gooi skuif, is een goeie woord, gooi skuif. En gooi ons mekaar die frisbee, en toe gooi kort, en sien ek op die stadium, maar sy tel hem mooi op. En toe ons nou, mis die dag voor ons begin stap. So toe ek nou maar met al op die strand, op wildernis, eindig ons toe, doe, ander kant, daar waar die son ondergaan. Al op die strand so, want ek gooi maar die hele tijd kort, jy weet. Ja. En dis waar ek haar die eerste keer raak gesien. Nee, ek nie van haar nie, maar waar ek eerste keer van haar bewust. En wanneer is jy nou toe gekuis? In haar jaar of later? Nee, daar. Drie dae later. Ernstig? Drie dae later. Liefde van jou leven? Jy het geweet. Ja, nee, ek is te vas. Ek vrouwens is ongelooflike goed. Hulle is baie slimmer as mans. Daarom het sy, ek dink, my gemanipuleer van die dag af. Toe sy die eerste hou vas kry, en sy is nou nog die enigste vrou van my. Hy het hierdie prachtige advertentie gedoen. Ek denk nie as hy gaan die product onthou, maar wat hy so oor sy vrou praat. Sy vrouwens verdien baie meer as mans en daarmee van alles. En ek is getrouwd met die eistervrou. Oei, dis die waarheid, Ja, jy het so voor die kachel gesê. Sy het hier ook meer gesê. Ja, ek is getrouwd. Ja, dit was my baie mooi. Nee, sy is oulik. Sy is nogal, jy mis kan die dingetje hou, jy weet. Ja. En, wat is haar naam? Anzel. Ook een lekker interessante naam. Ja, sê Klitsbollas, niet in die straat af hier in Pretoria. Klitsbollas. Ja. Kill up and die. Nee, amper. Ja, maar dit is soos wat jy ook jare verkeer, ja, so mens hier wil aanraad. Ok, so nou, is jy ochend mens? Jy het vir ochend baie wakker, ja, kom in die ander paar dag wat jy kom keir het ook al. Ja. Nee, ek dink ek is redelik ochend terug. Ek het lang terug, moes ek vir die ochende opstaan, so ek het inderdaad ek so half begin wakker word. Een dagbreek. Wat gebreek? Goed. Hoe was Betty? Betty? Sy is een dierbare siel. Ek was so graag altijd in die Elsa. Jy het iets tegen Betty. Nee, ek was soms al werk iwers. Jornay, ek dink mense moet jou een beetje aanvat oor die manier wat jy gasten aanspreek op hierdie show. Dis waar. Jy kan nie nou vir my begin die stories oor Betty uittrek. Wat gaan nou aan? Dis skerig oor Betty. Betty is een legende. Sy is. Jornay, sy is een legende. Voel jy nie somtijds geaffronteer die manier wat hy praat met gasten? Nie net van Betty. Daar is twee kante nou aan hierdie story, want het voel soms vir my asof hy ieder sy wil gehad het, Betty moest die nuus lees. Jy weet, en saam met hom aanbied. Met alle respect, Elsa, ek sy ook wel. Maar dis dit in jou nie. Een mens glo nie as Betty dit lees. Ek glo dit as jy dit lees. Ek sê nie, mens glo jou nie. Ek sê, Betty sy gepraat het van een coupé en nie een coupé nie, met die Rolls Royce wat jy gesê. Dis die waarheid. Sy sy het verkeerd gekryd. Nee, twyfel. Eero. Maar Betty sy het as pris gesê, nadat hy het gegaan het. Dit is lekker. Oké, so jy was deel, dit was in Eero, ook dagbreek, ook vroeg ochende. Ek het jou onderhoud gekyk, jy kan ernstig onderhoud gooi. Ek het so gehoop kon, maar wie op die einde is dan maar bitter min aan my, eindelijk, behalwe gegil of so. Nee, solang jy energie het en vir Elsa lief is, dan is die bank oop. Iemand het volgend gesê, ons moet ontsla raak van die lelike bank, dit is my die mooiste bank denkbaar. Die pampoenkoets. Ja, en dit is nou sonder eers om snaaks te wees, wat net sê. Ja. Verander bykie jylle moede gier. Hoe iemand het vermoor op sociale media? Om weg te doen met die geel bank, gemakkelike kleren te dra, miskien kan jy die kijkers na die program lok. Gemakkelike kleren? Maar nou, dit is nou waar wil uitkom. Het gaan nie oor die persoon, hy sê anoniem, Rikus, maar dit gaan nie oor sy terugvoer nie. Hier is een persoon wat sê, ons mis vir grap Jasper, hy is te ernstig deesda, en dan sê iemand anders ter, oh my word, count me out, as die ou hier instap, asseblief nie, ek brand weer my skotel, ek sê weer een gaan koop, maar gaan hom weer afgooi. So, hoe hanteer jy, want ek wil ook, het jy dik vel, want dit sê ook met so, vooral so'n nieuwe job, mense is gewoond aan routine, ek het besef, toe ons op radio en TV was, mense was baie ontsteld, want daar was nie rettig aankondigings nie, so vir jy het vir 1600 ochende word jy wakker, met een stem of een gezig, en mens moet dit respecteer om te besef, nou, 1600 is baie lang, dis 6 jaar se ochende, en in die volgende oomblik, dan kom karring jy nou aan die routine. Ja, mense gaan ons natuurlijk ontsteld wees. Ja, ek weet, maar ach nou ook, dan 2 maanden, soos Ion Vos, wat vliegtuig vlieg, gaan vergeet hulle, maar, hoe hanteer die kritiek? Het jy dik veld, jy om so dier die jare aangeleer? Ek sê niks, wel, betek keer sê ek iets, maar dan dink ek, ek het nie gedink nie. Maar nee, ek is maar dik vellig, dink ek, maar tot op my, aai, tot op my op een level, Elsa, jy kan ook het maar erken, seker, en ek denk, Jornay, weet ek, hy is so. Vir die publiek is jy baie dikvellig, en ons allemaal maar is, dis maar so, maar dit tref toch maar een ou snaarkie binnenin. Nee, ek stem heeltemaal saam met jou. Dit resoneer, en dan denk jy, nou,
Maar Willekies draai binnen, maar buiten is het prachtig mooi. Nee, maar dis die ding, dis die prentjie of die beeld wat elke kyker kry, is dat, maar het lyk so gelukkig en het lyk so prettig, maar precies is wat jy sê, na die tyd, wanneer jy gaan sit en lees wat hulle soms kan kwijtraak, dan is het nogal de ekspies al met jou. Dit maak seer, maar die triek is nou net, om dit nou nie te hou nie, is om te laat los, sulke goeikies. En dit is nogal iets wat die mens aanleer later, soos julle nou al weet. Jy leer hom aan om die kritiek te aanvaar. Ja. Nie te aanvaar nie. Daarna te luister en te gaan, okay, goed, maar ek laat los het nou. Ek gebruik wat hiervan uit wat ek kan. Beslis. Die positieve kritiek. Die positieve, en dan laat gaan ek hier reis. En dan om dit nie weer in die ander daar te leen, top nie, dis nogal. So kom ons praat onderhoude. Kijk, hier het ons al gepraat. Het ons nie al onderhoud gehad nie. Wait. O, is hier die onderhoud, is ons live? Is dit die onderhoud? Is ons live hier? Seker nie. Nee. So. Wat sal jy uitsonder as een van jou gunsteling onderhoude? Ja. Van jou, ek weet jy baie geact, jy was nou baie lang, verstaan jy, getrouwd in die buurvrou, maar as jy nou van die onderhoude wat jy gedoen het op jou dag, wat praat met jou, wat geniet jou, of vat jy enige onderhoud soos hy kom en besluit? Ons het nou eindelijk daarna verwijs kort weg, ek was nou baie geïnteresseerd geweest toe ook die hoof, myn konijn, grootdraak van die vrymesselaars, onderhoud gehou, dit was vir my baie interessant. Ek ook vind dat. Fascinerend! Maar daar is baie lekker dingetjies wat die mens gedoen het al oor die jaar. Ek moet vir jou sê, omdat ek baie sleg is met goed onthou, onthou ek nie redig onderhoud nie. Het is ook te veel, mense vergeet het te veel. Ek loop, mense raak Elsa ook, en dan sal hy sê, jy moet ons daar op jou show, maar mense besef nie, en dan sê, dit is een paar duisend mense waarmee jy gepraat het, en dit kan net nie allemaal onthou nie. Hoe sê jy met gezichte? Ek onthou Demi Lee Moorsen. Ja, maar dit is nou iets anders. My magtig. Franja? Sien, dit gaan maak dat jy weggaan by hierdie plek, as jy so anhou. Ja, die vraag is voor of na die tyd van maskers. Ja, oor die algemeen. Ek sukkel verskriklik om my naam en my gezicht by mekaar te onthou. Jy verstaan? As jy gezicht sien, dan gaan ek... Hey, Johan! Johan Drey! Ja, ek het al 1000 maal gedoen. En het mense wat jy nie dink, jy samen moet werk. Ek ken die ou achter die camera. Glad nie. Ek ken sy gezicht. Maar ek kan nou vir jou sê wat sy naam is nie. Ek weet wat sy naam is Weird. Is het Weird? Ja, nee, hy is Weird. O, hy. Wat ek, waarby ek wil uitkom, is ek meen... En nie, is Engels. Ek gaan verstaan al veel wat ek vir hom gaan sê nie. Nee, nie, I am not speaking with you. Fraudie tol. Ja. Waarby ek wil uitkom, is ek meen, wanneer die mens nou kyk na onderhoude, en dan kan jy by jou persoonlikheid uitkom, of soos wat jy nou sê, naam, maar wat type onderwerpe vind jy interessant, of hou jy daarvan om graag om oor te gesels? As jy met gewone run-of-the-mill mense gesels, gewone mense gesels, met unieke stories. Yes. Soos die boom wat in die boom vastgekluid. Gister, byvoorbeeld, ja. Moeilik onderhoud? Baie moeilik, ek het geskyk, en ek het gedink, medailles vir amal, baie geluk, dis een... Daar in die boom vasthou onderhoud was nogal moeilik. Ek denk dat dit is fenomenaal en so dankbaar vir my die persoonlikheid om 20 uur in die boom te kan uithou. Want hy is... Ja, maar dit is so. My feit is die gevolgende, bla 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 bla. En ek is nie ou wat altyd, jy weet, gestoriekies vertel nie. Maar, en dit is hier en so. Die feit was daar. Dit was spektakulair. Ek het op stadium gesien, jy het uitgegaan vir koffie. Was het jy? Jy het geloop koffie of thee of iets? En terugkom. Jy het Cluedo gespeel met iemand, ek weet nie. Kijk, hy het YouTube liedje gesing. Elsa het daarop gesê, sy sal die landry sing om wakker te bly. Die landry? Ja. Vier op die water. Het so gepas het, vier op die water. Jy moet die aanhanger van die landry wees, om op die geelbank te kan sit. Hoekom, het die landry iets, is daar iets geels met die landry? Hy het het net. Hy het. Ons wil probeer jy net inlig, wat jy nie foute maak in week 1. Ek moet nie iets slecht sê oor die landry nie. Maar die landry is een baie aantrekkelijke man. Talentvolle man ook. Ja. So Peer, net so vinnig om jou nog bykie beter kleer ken. Ons weet nie waar jy vandaan kom, waar die plek heb. Waar sê jy eerder graag vandaan wou gekom het? Wou gekom het? As jy iets anders kon kies. Iets soos Monte Carlo, of, maar iets exotisch, Luxemburg. Luxemburg. Of, jy weet, een van die Amerikaanse klein
sekuriteitsdorpies wat almal verskriklik. Jy weet soos 'n Trump gebou. Wat is daai plekkie daar by Ja man. Ja, ek wil graag daar gebore word. Want obviously gee dit nie om wat jy dink of sê of hoe slim jy is nie. Jy bereik nog steeds amazing goed in die lewe. So, ek sal graag daar gebore word. Die eiland. Ja. Is jy iemand wat daarvan hou om oor jouself te praat? Ek hou daarvan om vra altyd so 'n bietjie net vir my af te weer. Die kant toe daar. Ek kan altyd kom blokke, hy blokke is so. Wat wie hoe waar? Ek is oop. Kyk hier, ek my baadjies knoop los selfs. Waaroor kan jy die hele dag gesels? Baie, behalwe motorfietsen. Behalwe motorfietsen. Ja. My vrou. Behalwe motorfietsen jou vrou. Bonuspunte. En enigiets, enigiets goed. Ja, ek gaan nou sê die kinders. Ja, kinders. Ja, my kinders, ja, my kinders en skuld. En skuld. Dis kom ons vir die geleentheid gee. As jy kan opsom, hoe was jou dag so ver? My dag so ver was vroeg. Ek het jou eerste gesien van almal. My dag was vroeg. Izan vir my gister sê, so kom jy môre draai maak? Sê, okay. Is dit sy praat? Ja, sy praat so. Izan praat so, jy weet nie. En dit vir mense, vir context, Izan is, jy sê nou baie keer met die verkoop, ons het 'n kersliekie, sy is ons inhoudsbesieder, sy is die nuwe baas, jou baas. Is sy die nuwe baas? Rarig. Tenminste, ons kon vir jou lelijke baas geet. Ek sal een beetje op stadium moet sê, dame, ja. Of soeits. Ek het nie geweet nie. Anders ek grint altijd, hey, Izan! Ek moet mee doen nie. Ja. Nee, sy gaan jou chunk aftrap in die volgende 2 weke. So, Pierre, nee, Susan nie. Pierre, ek wil sê, eintlik, so sê my, is nog nie helemaal formeel en bekend gemaakt, is nog nie een persverklaring uit nie, maar baie... Dis nog nie eens bevestig nie. Ons kan nou besluit, dis ek en jy, dis basis klein stie, hier, ons kan, hier, sal jy nou. Voor my kans gee, op die geelbak. Maar kortiekie. Een kort kans. Misschien om kans tot juli. Of een langiekie, hoe voel jy? Ons moet hom eerst die winter sit vir so vroeg opstaan op een motorfiets. Die probleem is, ek het vanmorgen, toe ek nou met my baiekie op die motorfiets, die flappe wat so hierna toe rijd, toe dink ek nou, hoe gaan dit wees as het winter is? Dit is onaangenaam, daar sê ek vir die antwoord. Hoe gaan dit wees? Raar. Gaan onaangenaam. Jy super kan... Maar die liefde vir die kyker sal jou dra. Bestuur jy netjes. Ja. Ja, goeie antwoord. Pierre, baie dankie vir die kyker. Is dit nou dit? Dis nou dit, ons sal jou via WhatsApp laat weet. Ek neem man, ek het nie gemaakt. Don't call us, we'll call you. Okay. Of miskien op Telegram. Ons sal jou voor 10 laat weet. Dit was die tragiese onderhoud, hier op die groot ontbuit. Maar hey! Private video speel ons. Iemand wie sy gezicht gaan onthou. Demi Lee Moore, net die nou, wie sy hart breek jy vanavond? Die landrui.